1 Petrus 1 van vers 13. En wees daarom verstandelijk wakker en nuchter en vestig julle hoop volkomen op die genade wat julle deel sal word by die wederkomst van Jesus Christus. As gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle gehad het, toe julle God nie geken het nie, nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Aangezien julle hom as Vader aangeroep het, wat oor elke mens onpartijdig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom, gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wereld. Julle weet toch, dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeërfde sinnelose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kostbare bloed van Christus, die lam, wat vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wereld is hy hiervoor bestem, maar terwille van julle het hy eers in die eindtyd gekom. Deur in hom te glo, deur hom glo julle in God, wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Nou dat julle julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het, om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit onverganklike saadie, maar uit onverganklike saad, die lewende en ewige woord van God. Die skrif sê, die mens is soos gras, as 'n skoonheid soos 'n veldblom. Die gras verdor en die blom val af, maar die woord van die Here bly vir ewig. En hierdie woord is die evangelie wat ons aan julle verkondig. Dis die woord van die Here vanoggend. Ek lees weer vers 18. Julle weet toch, dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeërfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kostbare bloed van Christus, die lam, wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Losgekoop, uit julle oorgeërfde sinlose bestaan. Losgekoop. Ek dink as een mens hierdie woorde van Petrus mooi wil verstaan, moet ons indink in 'n situasie wat nie aan ons goed bekend is, en dit is die situasie van slavernij. Petrus geskryf het, hierdie brief was slavernij, 'n algemene verskynsel. Ek het vanoggend so 'n bietjie weer opgelees oor Abraham Lincoln, die 16e Amerikaanse president, maar hy het in Amerika die slavernij afgeskaf. So dit was nie so lang terug, ons weet ook mos nou dat die ons eie geskiedenis in tamelike beïnvloed is deur die vrystelling van die slawe, toe die Britse regering slawe vrygestel het hier in die 30er jare van die 1800s, toe was daar baie ontevredenheid onder die boere, want hulle skielik hulle slawe kwyt. Wat is 'n slaaf? 'N slaaf is iemand wat die besitting is van iemand anders. 'N slaaf is nie sy eie baas nie. Hy kan nie sy eie besluite neem nie. Hy behoort aan iemand. Soos 'n mens 'n bees of 'n donkie of 'n hond besit. Is jou nie. Jy het hom gekoop. Dit is jou eiendom. So is 'n slaaf in daai tyd die besitting van die eienaar gewees. En die slaaf
of die slavin kon nie doen wat hulle wil nie. Hulle moes maak wat die eienaar sê. Hulle kon nie gaan waar hulle wil nie. Hulle moes gaan waar die eienaar wil hê hulle moet wees. Dit was die slaaf. Ek het 'n tydjie terug 'n verhaal gehoor van die einste president Abraham Lincoln. Hy het as president op 'n stadium so deur die VSA gereis. En hy kom toe by 'n dorpie in South Carolina of South Carolina, moet ek seker sê, nee, dit is mos nou Engels. South Carolina. En terwyl hy daar deur die dorpie stap, kom hy op 'n op 'n wagery, nê, per kar of iets. Maar kom hy op die dorpsplein by 'n slaweveiling uit. Nou, ek weet nie of julle al by 'n vee van disie was. Daar sien dan jaag hulle mos nou die klomp na 'n kampie en dan kan mense nou wie op die lammers of op die beeste of wat ook al op die perde of wat ook al op die veiling te koop aangebied word. En so was dit daar in die dorp waar hy toe kom. Is hulle besig om te bie op 'n klomp slawe. Onder andere is daar 'n jong meisie wat ook as 'n slaaf te koop aangebied word. En hy stap toe nader en begin toe te bie op die meisie. En hulle sê die bot het al hoor ingesit, maar Abraham Lincoln wil die bes gee nie. En uiteindelik word die bot op hom toegeslaan teen 'n astronomiese prys. En toe hy nou na die meisie stap om haar te gaan haal, want hy het hom ons nou gekoop, nee, nou sy besitting. Toe is sy half verskrik vir hierdie man. Wat gaan hy nou met haar maak? Wat gaan hy aan haar doen? Dit is ons nou geen uitgemaakte saak nie. Party slawe eienaars is wreed, ander is goed. En sy vra vir hom: "Meneer, wat gaan jy met my doen? Hoekom het jy my gekoop?" Hy sê: "Ek het jou gekoop want ek gaan jou vry laat." Sy sê: "Vry?" "Ja," sê hy, "ek gaan jou vry laat." Sy sê: "Is ek dan, sal ek dan vry wees om te doen wat ek wil?" "Ja," sê hy, "jy gaan vry wees." So sê ek, "Vry om te gaan waar ek wil?" "Ja, jy kan gaan net waar jy wil. Jy kan gaan werk waar jy wil. Jy's vry. Ek het jou gekoop sodat ek jou kan vry maak." Toe dink die slawe meisie so rukkie daaroor na. En toe gryp sy Abraham Lincoln se hand in haar vas. Sy kyk op in sy oë. En sy sê: "Meneer, in daai geval wil ek by u bly." Want sy het geweet hierdie goeie man wat haar gekoop het om haar vry te laat, hy sal vir haar goed wees. En daarom wil sy by hom bly. Hy sou vashou. Die Bybel sê ons was almal slawe en slavinne. Nie van 'n ander mens nie, maar van die sonde. Was ons almal slawe van die en julle weet wie sit agter sonde, nie? Net so. Die duiwel. So in 'n sin was ons almal slawe van die duiwel. Ons het gedoen wat hy ons beveel het. Dit is die verhaal van die Ou Testament, nê? As julle die verhaal van die Ou Testament lees, sal julle sien dit gaan sleg. Net soos dit nou begin het beter gaan, dan gaan dit nog sleg. Totdat daar op die ou end as die Nuwe Testament begin, het die God se mense hulle onafhanklikheid verloor, hulle word deur die Romeine onderdruk en die kerk sukkel. Want die ou met die hef in die hand is die duiwel. Dis hoekom hy so arrogant kon wees om vir Jesus te sê, daar toe hy vir Jesus versoek, hy sê, hy vat hom ons op 'n hoë berg en sê: "Kyk om jou, alles wat jy kan sien, al die koninkryke gee ek vir jou
meer val in my aanbid. Hoekom kon hy dit sê? Omdat die mense van die wêreld vir hom gedien het. Dan nou nie bewustelik nie, maar onbewustelik was ons slawe, of die mensdom slawe, van Satan en van sonde. Dit het oor ons geheers. En ons moes doen wat die duivel en die sonde wou hê ons moet doen. Maar, en dis nou ons tekstvers sê, Jesus het ons losgekoop van hierdie mag. Losgekoop van Satan en sonde, nie met goud en silwer nie sê, maar met sy kostbare bloed. Dis ook om die verhaal van die Nuwe Testament anders lyk as die verhaal van die Ou Testament. Ou Testament is een verhaal van mislukking. Nuwe Testament is een verhaal van oorwinning. Want God het sy mense losgekoop sodat die duivel nie met hulle kan maak wat hy wil. En ons nie hoef te doen wat die duivel aan ons voorskryf. Kyk, hy probeer natuurlijk nog altyd, nie? Probeer nog altyd. Ek het, ons het bure gehad, toe ek nou nog in die laaste, en ek voorskool was in die strand. En hulle is ook aan die straat van ons geblei, en Elmer was net so oud soos ek. En ons was nou nogal maatjies gewees, en een dag was sy nou weer vreeslik stout gewees. Ek weet nie eens meer wat he. En Amma sê van, Elmerie, slat af die duivel dat op jou skouers sit, want hy sê allerhande verkeerde goed wat jy moet doen, en sy doen het en die maak om, en sy maak so, en Elmerie gaan en sy pik op die grond en sit om terug. Julle sien, ons wil graag van nature wil ons die duivel is. Dis wat ons vir ons is van nature slawe. Dit wat gebeur het met die sondeval. Iets in ons het gebreek. Dat ons nie van nature meer vir God lief het. Dit sê die katechismus ons. Ons is van nature geneig om God en ons naaste te haat. Dit is ons. Dit is hoe die duivel ons makkelijk hy kry ons makkelijk daar. En toe het Christus gekom en hy koop ons los van hierdie situasie. Hy koop ons los van die mag wat die duivel op ons het. Sodat ons nie vir hom meer hoef te luister nie, maar sodat ons kan vir God luister. Ons het 'n nuwe baas gekry. Nie 'n harde meester nie, wat ons in die grond inboor nie, maar 'n liefdevolle Here. Wat saam met ons elke dag beleef, wat deur sy gees in ons woon, om ons te help, om al hoe meer aan hom gehoorsaam te wees. Ons was allemaal soos die slavinnetjie, wat Lincoln losgekoop het. Dink 'n bietjie in, hoe sou ons wees, as ons nie vrygekoop was? As ons nie vry was om vir God te dien nie, maar vasgebind aan die sonde. Daar in Genesis verhaal van Noag staan daar. Miskien moet ek het sommer gou lees. Dit staan daar hoe lyk mense wat nie vry is van die sonde en van die heerskappy van Satan. Hy sê, Genesis 6 vers 5, toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mense op aarde is, dat hy sy lewe lang net slegte dinge bedink, was die Here bedroef daaroor, dat hy die mense op aarde gemaak het, dit het hom diep gegrief. Dan sê hier eentje verder, vers 13, sê God vir Noag, ek het besluit om my einde aan te maak aan alle mense, want deur hulle te doen is die hele aarde vol geweld. Dis hoe die mens lyk sonder
sonder God se inwerk. Dis soos die mens lyk wat in die mag van Satan is, in die mag van die sonde is. En daarom het Jesus gekom, of weet ons nou van Golgotha, nie? En Petrus skryf hier, God het ons losgekoop, ons is verlos. Dit is wat verlos beteken. Ons het vrygekom, ons is verlos van hierdie kettings waarmee ons gebind is, om die Satan se planne uit te voer. Ons is verlos. Die Heidelbergse Katechismus praat daarvan, hy begin daar. In vraag 1 sê, wat is jou enige troos in lewe en in sterwe? Moes julle dit ook uit julle kop uit leer toe julle nou? Ja. Kan julle dit nog onthou? Opsê! Ek kom net tot die helfte, dan begin ek met my tekst soek. Maar hy begin so, dat ek met lichaam en siel in lewe en in sterwe, nie aan myself behoort nie, nie aan die duivel behoort nie, nie aan myself behoort nie, maar aan my trouwe saligmaker, Jesus Christus. Hy het my met sy kostbare bloed losgekoop, met sy kostbare bloed vir al my sondes ten volle betaal en my uit alle heerskappy van die duivel verlos. Hy bewaar my op so'n wyse, dat sonder die wil van my hemelse vader geen haar van my kop sal val nie. Alles moet inderdaad tot my saligheid dien en daarom verseker hy my ook die Heilige Gees van ewige lewe en maak hy my van harte gewillig en bereid om voortaan vir hom te leef. Dis ons troos nie, dat ons dat ons aan Jesus behoort. Ons het ons oor die dok in die liedboek. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Christus Jesus behoort. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Ek behoort aan die Here. Niks aan my ooit van hom weer kan skei, met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker, my vaste hoop. Dis ons troos, sê die katechismus, dat ons aan die Here Jesus behoort. Hy het ons met sy bloed losgekoop. Hy woon in ons deur sy gees en hy maak ons bereid van harte, gewillig en bereid om voortaan vir hom te leef. Losgekoop. Nou sê die tweede vraag van die katechismus, nou maar wat is die goed wat jy moet weet as jy hierdie troos ook vir jou wil vat? Hoeveel dinge moet jy weet om aan hierdie troos, onthou nou wat is my enigste troos, dat ek aan Jesus behoort, ne? Hoeveel dinge moet jy weet om aan hierdie troos te salig te kan lewe en te kan sterwe? Hy sê, hy is drie goed. Ek moet weet hoe groot my sonde en ellende is. Ek hou wat dink, hy is alright. Dink ook, hy het die Here nodig, ne? Ek kom eens af, dink ek het al veel vertel. Ek kom by oom, hy is ook nou al in sy jare, maar ek sien hom nooit in die kerk. Sê van boom, hoekom kom jy in die kerk toe nie? Hy sê, ach, boet man, kerk is vir jong mense wat nog drange en dinge het, ek is nou voorbij daar, goed. Ek doen nie meer iets verkeerd, hoekom sal ek nou kerk toe gaan? Katechisme sê, die eerste ding wat jy moet weet is, hoe groot jou sonde en ellende is, daai oom het nie geweet nie. Hy het nie geweet dat hy die grootste sonde van allemaal doen, en dit is om te dink, hy het nie die Here nodig. Dis sonde nommer 1. Jy kan op jou eie reg kom, nie? Ek kan my eie besluite neem, ek kan doen soos ek dink. En dan pluk jy van die appel. En sy, nie appel nie, wat is vrug, nie? En sy en Adam eet te lekker aan die ding, want hulle is hulle eie baas. Kyk waar dit ons allemaal gebring. Dis die eerste ding wat ons moet weet, hoe groot ons sonde en ellende is. Die tweede ding wat ons moet weet, is hoe ons van hierdie sonde en ellende verlos kan word. Ons moet verstaan dat daar geen ander manier is
om los te kom van hierdie houvas wat die duivel so makkelijk vir ons kry. Geen ander manier nie is Christus se bloed wat ons losgekoop het. Dis die tweede ding wat ons moet doen. En die derde ding is om te, jy moet weet hoe om dankie te sê vir jou verlossing. Nee, hoe leef een mens as verloste mens in dankbaarheid teenoor die Here. Die slavinnetjie het geweet. Hoe kan sy vir Abraham Lincoln dankie sê dat hy haar losgekoop het? Om haarself vir hom te gee en sê, ek wil by jou wees. Ek wil my lewe lank in jou diens wees. Sy het geweet hoe om vir haar aardse verlossing dankbaar te wees. Hoe moet ons dankbaar wees teenoor ons Hemelse Vader, wat ons met die bloed van sy eie seun losgekoop het? Waar begin ons? Wat doen ons? En Petrus help ons daarmee. Hy sê in vers 15 van ons van 1 Petrus 1 sê, soos hy julle geroep het, heilig is. Soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom. Dis die eerste ding. Ons moet soos God word. Wees heilig, want ek is heilig. Heilig beteken as ons sê, God is heilig, sê ons daarmee, hy is heel anders. Hy is die deel van een stikkende, onvolledige, onvolmaakte wereld nie. Maar as ons heilig is, beteken dit ons moet aan hom behoort. Afgesonder vir sy diens, dis wat heilig beteken, afgesonder vir sy diens. Daarom het jy in die tempel des het heilige voorwerpe gekry, een heilige wierookbak, een heilige offerskottel, alles was heilige voorwerpe, dit beteken, dis goed wat speciaal vir diens aan die Here een kant gesit is. Nou sê, ons moet heilig wees, ons moet vir diens aan God aanmeld, in eerbied vir hom leef, sê hy in die volgende vers. Dis die een ding, dat ons sal lewe gerig op die Here. Dis hoe jy dankie sê vir jou verlossing. Die tweede ding wat hy sê, is weer net na hierdie goed van ons moet heilig wees en in eerbied vir God leef, is daar net voor die uitspraak dat ons losgekoop is. En net na die uitspraak dat ons losgekoop is, volg die tweede manier hoe ons dankie kan sê. Hy sê in vers 22, nou dat julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het om mekaar as broers ongevans lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Ons hoort dit elke Sondag. Wat wil God in ons lewens laat gebeur? Wat vra hy van ons? Jy moet God lief hê. En jou naaste. Dis wat Petrus ook hier uitlig. Nee, hy sê, hoe moet ons vir ons verlossing, hoe moet ons vir die feit dat Jesus ons losgekoop het met sy eie bloed, hoe moet ons daarvoor dankie sê? Lewe vir die Here, afgesonder vir hom, behoort aan hom, heilig. Leef saam met ander as jou naaste, vat hom of haar by die hand en leef saam met mekaar. Dit is die wet van die Here. En die wonderlike is, ons kan dit doen. Die duivel wil hê ons moet glo ons kan nie. En jy weet, as 'n mens glo jy kan nie,
val die sommer net nou om. Ja. Ek is nou nie 'n vurige rugby speler nie, maar of rugby ondersteuner selfs, maar ek onthou in die 'n paar jaar terug toe ek nou nog redelik gereeld rugby gekyk het, was dit vir my opmerklik die verskil in ons agterspelers en die Nieu-Seelandse agterspelers. Maar so gelyk as ons agterspelers as hulle 'n opponent aan hulle raak, dan val hulle sommer om. Hulle glo nie hulle kan op hulle voete bly nie. Hulle het nie weerstand nie. As ons nie verstaan dat ons losgekoop is nie, dan val ons om wanneer die duivel met ons kom praat. En dan het ons geen weerstand. Ons is losgekoop en daarom kan ons weerstand bied teen die duivel. Kan ons in eerbied en ontzag heilig leef soos die Here heilig. Kan ons mekaar lief hê en mekaar help. Mekaar aan die hand vat. Mekaar ondersteun en bemoedig en troos. En deur dit te doen, sê ons eintlik vir die Here dankie. Dat ons syne kan. Dis ons werk vir die week. Kom ons gaan sit en dink, hoe kan ek vir die Here eer in my doen en late? Maar vir wie anders kan ek in hierdie week iets beteken? Vir wie anders kan ek in hierdie week iets gaan doen om daarmee ook vir die Here te sê, dankie Here, dat U my gekoop het met U bloed. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat ons losgekoop is uit 'n lewe van slawerny. In diens van Satan en sonde. Here, dankie dat ons kan nee sê vir versoekings. Kan nee sê vir die sonde wat ons so maklik verstrik. Dat ons op 'n nuwe plek is omdat U ons losgekoop het. Here, daarom wil ons ook in hierdie week onsself, ons hele lewe, wat ons dink en wat ons sê en wat ons doen vir U bring. Neem ons in U diens, Here, ook in die week en bring ons by plekke waar ons vir ander mense lief kan wees. Bring ons elke dag nader en nader aan ons Here Jesus Christus en aan ons Hemelse Vader, sodat ons in eerbied kan leef, heilig, soos God heilig is.